Kom ons stem ons harte in dat die Here werklik vanaand met ons kan deel en met ons kan werk op sy eie besondere wyse. So wonderlik om te weet dat die Gees van God vanaand elkeen ken wat hier sit. En dat niemand weet wat werklik in ons is nie, behalwe die Gees van God wat in ons is. En daarom ken die Here vanaand die behoefte van elke persoon. Dis so wonderlik, baie keer kan ons self 'n front voorhou van dit gaan baie goed met my, maar God ken ons werklike omstandighede. Hy ken ons werklike situasie, ons kan vir mense dit wegsteek, maar ons dink die Here dat niks is vir God verborgen nie. Alles is oop en bloot voor die God met wie ons te doen het. Ons lees vanavond 'n gedeelte saam met Johannes 7 vanaf vers 37 tot vers 9, met vers 39. En op die laaste dag, die groot dag van die feest, het Jesus gestaan en uitgeroep en gesê, as iemand dors het, laat hom na my toe kom en drink. Hy wat in my glo, soos die skrif sê, strome van lewende water sal uit sy binneste vloei. En dit het hy gesê, van die gees wat die sal ontvang, wat in hom glo, want die Heilige Gees was daar nog nie, omdat Jesus nog nie verheerlik was nie. Broers en susters, aan die einde van die Here Jesus se aardse bediening het hy dikwels gepraat oor die koms van die Heilige Gees. En is so wonderlik om die mense voor te berei vir daai wonderlike gebeurtenis wanneer die Heilige Gees sal kom in al sy volheid en in al sy heerlikheid. Nou hy kom en dis so wonderlik dat hy kom, Johannes sê, hy sê van die Heilige Gees het nog nie gekom nie. Nou ek wil sê vanaand dat wat die geval is, jy weet, baie keer bestaan daar 'n besondere krag in die wêreld waarvan niemand weet nie. Niemand weet daarvan nie. Maar op 'n dag dan word daardie krag, dan kom daardie krag en daardie krag vervul in 'n behoefte. Ek wil 'n relevante voorbeeld noem. Atoomkrag bestaan reeds vir baie jare. Vir baie jare bestaan dit. Maar vir baie jare was mense nie daarvan bewus nie, maar skielik is dit ontdek. En het mense die krag van atoomkrag aanvaar. En ek wil sê vanaand, so is dit ook met die Heilige Gees. Die Heilige Gees bestaan reg van die begin af. Maar baie mense weet nie van die krag van die Heilige Gees nie, en hulle weet nie wat die Heilige Gees kan doen nie. Nou ek wil sê die Heilige Gees bestaan reg van die begin af. Ons lees daar in Genesis, die woord van die Here sê, die aarde was woes en leeg, en God se Gees het gesweef oor die waters. En net daarna het hy gesê, en daar was lig. Loof die naam van die Here. Van die begin al was die Gees van die Here daar, en het hy reeds gewerk. Hy was nie 'n persoon nie, maar hy was van die begin af 'n wonderlike krag. En ek wil sê, hoe nodig het ons nie vanaand, my broer en my suster, 'n vaardig wording van God se Gees oor hierdie wêreld waarin ons leef nie, want ons leef ook in 'n wêreld wat woes en leeg is. Wanneer 'n mens kyk na die toestand van die wêreld reg oor die aarde, dan wil ek sê dit is woes en leeg, maar wanneer God se Gees daaroor vaardig word, dan verander dit mense en dit verander omstandighede. En sy lieflike naam. Die Gees van die Here is van die begin af daar. Ek lees in die Ou Testament, en die Gees van God het ons vaardig geword oor verskillende mense. Ek lees dat die Gees van die Here het vaardig geword oor Simson, en hy het 'n leeu verskeer, soos wat 'n mens normaalweg 'n bokkie sou verskeer, toe die Gees van God oor hom vaardig geword het. Ek lees van Saul, toe die Gees van die Here oor hom gekom het, toe hy verander in 'n ander mens. Wonderlike dinge het gebeur, selfs in die Ou Testament, met die Gees wat nog nie 'n persoon was nie, maar 'n krag. En daar wonderlike dinge gebeur, loof die Here. Maar nou het die Here Jesus gekom, en hy het vir die mense kom toon wat die Heilige Gees in werklikheid is. En wat die volheid van die Heilige Gees in werklikheid vir mense beteken.
Nou ek wil sê, broer en sister, sonder Golgotha kon daar nie 'n Pinkster gewees het. Dit het die bloed van die Here Jesus gekos om Pinkster moontlik te maak. Ek wil sê, hy is niks anders as die verreëse Christus wat in ons lewe aanwesig is. Die Halleluja, dit is wat die Heilige Gees is. In hierdie opsigbarende sin sê Johannes nie dat die Heilige Gees nie bestaan nie, maar hy sê dit het die lewe en dood van die Here Jesus gekos om die sluise van die hemel oor ons oop te maak, sodat almal op die hele wêreld daai wonderlike krag van die Heilige Gees kan ervaar in hulle lewe. Nou vanaand sê die Here vir ons hier, hy sê as iemand dors het, laat hom na my toe kom. Dis alleenlik wanneer 'n mens werklik dors het, wat jy water drink. Jy weet, om in 'n woestyn te wees, waar daar nie dou was nie, waar daar nie reën was nie, en waar jou waterbottel leeg is, dan besef jy wat dors werklik is. En ek wil sê, 'n mens kan nie die Heilige Gees ontvang as dan nie by jou 'n dors en 'n verlange na die Heilige Gees is nie. Dis absoluut belangrik dat daai absolute dors by ons sal wees. Die psalmdigter het gesê, hy sê, soos 'n hert wat smag na die waterstrome, so smag my siel na U, o God, die lewende God. En broer en sister, dit is wat ons verlang in hierdie dag, dat God opnuut by ons as mense 'n dors sal gee na die lewende God, halleluja, en na sy Gees, en na die beweging van sy Gees in ons midde, dat die Here vir ons werklike dors daarna sal gee. Ek wil sê, my broers en susters, dit is 'n selfverduidelikende pyn, as jy nie 'n dors het, en jy gaan nie drink nie, dan sê, laat hom na my toe kom en drink. As 'n mens dors het, dan moet jy na die Here Jesus toe kom. Want hy is die doper met die Heilige Gees. Maar daarom sê hy, laat hulle na my toe kom, hulle wat dors het, laat hulle na my toe kom, en ek sal hulle vervul met my wonderlike Heilige Gees. Dit is sy wonderlike belofte. Ek wil vanmôre sê, hy is die doper met die Heilige Gees. En wanneer ek kom, dan glo ek dat hy in staat is om my ook te doop met die Heilige Gees. Nou ek wil sê, broer en suster, ek weet daar is 'n verskil. Ek dank die Here dat wanneer 'n mens tot bekering kom, dan kom die Heilige Gees. En die Heilige Gees kom en hy kom maak woning in jou lewe. En dis wonderlik, hy neem beheer van jou lewe. Dis 'n wonderlike voorreg dat God se Gees in jou kom woon. Maar ek wil sê, vir ons iets meer beloof as dit. Hy het vir ons krag beloof wanneer die Heilige Gees oor ons kom. En elke kind van God kan staat maak op daai wonderlike belofte dat hy u wil aandoen met daai besondere bo-natuurlike krag wat uit die hoogte kom. Ek wil sê, hy sê, kom na die waters, almal wat dors het. Kom na die waters. Ek wil sê, wanneer 'n mens die Heilige Gees soek, dan soek jy nie tale nie. Jy soek nie manifestasies nie. Jy soek nie hierdie tipe dinge nie. Jy soek die Here Jesus. Want hy is die doper met die Heilige Gees. Hy alleen kan doop met die Heilige Gees. En broer en suster, ek wil vanaand sê, kom, laat ons nie ons oë en ons verwagting op enige mens stel nie, want ons kan vanaand vir mense bid, maar ons kan vir niemand bid dat hy die Heilige Gees ontvang nie. Ons kan bid, maar die Here bly steeds die doper met die Heilige Gees. En ek wil sê, hy het nog nie verander nie. Hy bly dieselfde gister, vandag en tot in alle ewigheid. En hy beloof, hy sal nooit laat vaar die werke van sy hande nie. Prys sy naam. Ek wil vir u sê, dis nie nodig dat ons vanaand weer wag vir die Heilige Gees om te kom nie. Hy die kerk nog nooit verlaat nie.
verlaat nie. Prys die Here. Daar's baie mense, baie kerke wat hulle deure sluit vir die Heilige Gees en probeer om die Heilige Gees te beperk, maar ek wil sê die Heilige Gees is nog altyd in die kerk en ek loof die Here dat ons in hierdie gemeente vir hom daai vrye toegang gee, dat hy kan werk soos hy wil, deur wie hy wil, wanneer hy wil. Loof sy wonderlike naam. Halleluja. Die woord van die Here sê, sonder geloof is dit onmoontlik om God te behaag. Met ander woorde, ek moet my geloof stel in die belofte van die Here wat hy gesê het, hy sal my doop met die Heilige Gees en met vuur. Dis belangrik dat ek my geloof in hom sal stel, want sonder geloof kan ek God nie behaag nie. En ek wil vanmorgen sê, die woord van die Here sê, God is 'n beloner van die wat hom soek. En ek wil vanaand sê, as jy die Here soek, sal God 'n beloner wees, en hy sal vir jou gee, dit waarna jy verlang, en dit waarna jy dors, dit sal die Here vanaand aan jy gee. Amen. En dan weet ek, daar is baie mense wat sê, ach, maar nou wonder ek, ek het nog so baie foute in my lewe, ek wonder nou werklik of die Here my sal doop met die Heilige Gees. My broer en my suster, 'n mens, moet nie volmaak wees voor die Here jou doop met die Heilige Gees nie. Die Here doop jou juist met die Heilige Gees om jou krag te gee, om 'n lewe van oorwinning te lei in die naam van die Here en in sy naam meer as 'n oorwinnaar te wees. As jy wag tot jy volmaak is vir die dooping met die Heilige Gees, vergeet daarvan, sal nooit gebeur. Die Here doop onvolmaakte mense wat het dors het, doop hy met die Heilige Gees, en hy verander hulle hele lewe, loof sy naam. Ons moet ons oog van onsself afkry, en dat sê hy, hy wat in my glo, nie soos wat ek nou mag glo, soos wat ek kerk bly, maar hy wat in my glo, soos die skrif sê, strome van lewende water sal uit sy binneste vloei. Met ander woorde, ek moet glo soos die skrif sê, nou sê die woord van die Here vir ons, daar in Handelinge 2 vers 37 tot 39 kom die mense, nadat die mense gesê, maar hierdie mense is vol soet wyn, toe staan Petrus op, en hy bring 'n magtige geïnspireerde boodskap, en nadat hy klaar is, toe sê die mense vir hom, luister broeders, wat moet ons doen? Hy sê, glo en bekeer julle, en laat elkeen van julle gedoop word, en julle sal die gawe van die Heilige Gees ontvang. Met ander woorde, ek moet glo soos die skrif sê, en ek moet doen wat die skrif sê. Nou ek wil sê, ek weet van mense wat al gedoop is met die Heilige Gees, net nadat hulle tot bekering kom, nog voordat hulle gedoop is. Ek het self die persoonlike ervaring gehad, dat die Here my gedoop het met die Heilige Gees, maar God se woord sê, wat Petrus sê, hy sê, bekeer julle, en laat elkeen van julle gedoop word in die naam van Jesus Christus. Met ander woorde, ons moet die bevel van die Here volg. En vir hulle wat geglo het, sal hierdie tekens volg. In my naam sal hulle duivels uitdryf, en met nuwe tale sal hulle spreek. En ons dank die Here, dit is die taal waarvan ons praat, wanneer die Heilige Gees ons doop, dan gee hy vir ons daai nuwe taal waarin ons praat, nie Afrikaans nie, maar 'n nuwe taal waarin ons die Here kan loof, en wanneer waarin ons die Here kan groot word. Jy weet baie keer, dan is ons woorde skat as mense te beperk om die Here te loof, en die Here se naam groot te maak, en die naam van die Here te eer. En dan is het wonderlik wanneer jy in daai taal, daai hemelse taal kan praat, en God kan loof en kan prys, wat jy Afrikaanse woorde nie meer het nie. En dan wil ek nog vir iets sê, die duivel verstaan Afrikaans, maar hy verstaan die tale nie. Wanneer jy in tale praat, en wanneer jy in tale bid, dan verstaan die duivel dit nie. Want dan spreek jy verborgenhede met God, halleluja, wat hy nie kan verstaan nie, en wat hy nie kan verklaar nie. Halleluja, loof sy naam, strome van lewende water sal uit jou binneste uit vloei. Ek dank die Here, my broer en my suster, die woord sê, hy het gekom om ons lewe en oorvloed te gee. Die duivel het gekom om te slag, te steel en te verwoes, maar ek het gekom sodat jy lewe kan hê en lewe in oorvloed. Halleluja. Daarom praat hy
van strome van lewende water wat uit ons binneste sal vloei. Ek sal jou seën, het die Here vir Abraham gesê, sodat jy ook 'n seën kan wees. Jy weet, dit is so belangrik dat 'n mens die seëninge sal deel wat God in jou lewe uitstort. Jy weet, ons is baie keer, ons kom sondaan, ons luister na baie goeie geseënde boodskappe, maar weet jy wat? Ons hou baie van daai boodskappe, hou ons vir onsself, in plaas daarvan dat ons uitgaan en dit gaan uitdeel. Met ander woorde, ek word later opgegaardamme, in plaas daarvan dat ek 'n kanaal is waardeur God se seëninge kan vloei na die wêreld daar buite. Baie keer kan ek nie meer seëninge ontvang nie, omdat ek nie bereid is om daai seëninge met die wêreld daar buite te deel nie. Wanneer ek die seëninge met ander deel, kan God my volmaak met sy heerlikheid. Die dooie see is dood, omdat hy 'n inloop het en hy nie uitloop nie. My broer en suster, dit gaan baie keer ook in ons lewens, so ons het 'n inloop. Here seën my, Here seën my, Here seën my, Here seën my. Maar my broer en my suster, die vraag is, wat doen ek met daai seëninge waarmee die Here vir my seën? Dit is so belangrik. Paulus sê, ek het aan julle oorgelewer wat ek ook van die Here ontvang het. En dit is so belangrik dat dit wat 'n mens van die Here ontvang, jy dit sal oorlewer en dat jy dit sal deel met ander mense. Ek wil vir u sê, vroeër jare was die Pinkster mense se getuienisse 'n wonderlike krag wat mense na die Here toe gebring. En mag die Here weer gee dat daar 'n ontwaking sal kom en dat ons weer sal begin getuig van die liefde en die genade van die Here Jesus en die vrymakende krag. Halleluja, vir die mense kan sê, as die seun julle vry gemaak het, dan sal julle waarlik vry wees. Halleluja, loof die naam van die Here. Die kerk se behoefte is in hierdie dag en die wêreld, man en vroue, wat werklik gevul is met die Heilige Gees. Want wanneer jy gevul is met die Heilige Gees, dan word jy 'n ander mens. Jy bly nie dieselfde nie. En broer en suster, is so belangrik dat almal van ons, ek verlang dat die Here sal gee, dat hierdie hele gemeente aangedoen sal word met krag uit die hoogte. En dat die Here ons sal optel en ons na hoër hoogte sal neem. Meer as ooit van tevore. Handelinge is 'n aksiebelaaide boek. 'n Aksiebelaaide boek. Ga lees met die Handelinge, dan kyk jy wat het die Here die Handelinge kerk gedoen. En al die wonderwerke wat plaasgevind het, al die bonatuurlike werke wat gebeur het. Nou, 'n sekere biskop het gesê, hy sê oral waar ek kom, gee die mense vir my tee en koekies. Maar oral waar Paulus kom, is daar 'n revolusie. En is die waarheid, daai manne was onverskrokke om die evangelie uit te dra. Hulle het hulle eie lewe nie eens kosbaar geag nie. Hulle was bereid om hulle alles op die altaar te lê om 'n instrument in die hand van God te wees. Op een plek en ander staan daar die mense wat die hele wêreld het 'n beroering gebring het, hulle het hierheen ook gekom. En mag die Here gee, jy weet, ons leef in 'n land nou waar daar elke dag beroering is. Beroering, want jy sien hoe mense in beroering kom en mense goed afbreek en afbrand en al hierdie tipe goed doen. Maar mag die Here gee dat die volk van God in hierdie land sal opstaan en dat ons 'n beroering sal bring. Halleluja. Want ek wil vir u sê, ons beskik oor al die krag om daai beroering te bring. Loof die naam van die Here, daai bonatuurlike krag van die Heilige Gees. Paulus het gesê, ek skaam my nie oor die evangelie van Christus nie, want dit is 'n krag van God tot saligheid vir elkeen wat glo. Ons lewe in 'n tyd waarin baie kerke sê ons is seekers sensitive. Ek wil sê, ek verkies om Holy Spirit sensitive te wees, want dit is fire. Om sensitief te wees vir die Heilige Gees en dit wat die Heilige Gees kan doen. Want ek wil sê, 'n kerk
waar die Heilige Gees nie welkom is nie, is 'n dooie kerk. Is 'n kerk waar daar niks kan gebeur nie, kan mense nie verander nie. Ek wil vanaand vir u sê, ek is in die vuur gebore, ek weier om in die rook te sterf. Loof die naam van die Here, ek dank die Here vir Pinkstervure en die wonderlike krag van God. En ek dank die Here, hierdie belofte was reeds in die Ou Testament vir ons gegee. Hy sê, daarna sal ek my gees uitgiet op alle vlees. En julle seuns en julle dogters sal profeteer en julle ou mense sal drome droom en die jong mense sal gesigte sien. En op my diensknegte en diensmaagde sal ek my gees uitstort in daardie dag. Ek is so dankbaar, weet u dat hierdie profesie is werklik vervul. Ek sal my gees uitgiet op alle vlees. Daar was 'n tyd vir baie jare toe net die Pinksterkerke geglo het aan die dooping met die Heilige Gees sprekend in vreemde tale. Maar in die 1980s, toe daar 'n geweldige verandering gekom het en die Here mense begin doop met die Heilige Gees in kerke wat nooit daarin geglo het nie, en daar het 'n wonderlike beweging van die Here plaasgevind en baie charismatiese kerke het ontstaan reg oor die wêreld in so 'n mate dat die charismatiese en Pinksterkerke vandag die vinnig groeiendste kerke in die wêreld is, omdat die mense ruimte gemaak het vir die Heilige Gees, sodat die Heilige Gees kan beweeg in die kerk. Ek sê die Here is steeds die doper met die Heilige Gees. Hy is dieselfde gister, vandag en tot in ewigheid. Nou sê party mense, maar hoe kan ek nou seker wees as die Here my doop met die Heilige Gees en ek begin in tale praat? Hoe kan ek weet dit is werklik eg, dat dit werklik eg is, dat dit nie maar net uit myself uitkom nie? Die woord van die Here sê as 'n seun vir sy vader brood vra, sal hy hom nie 'n klip gee nie. As hy vir hom 'n vis vra, sal hy hom nie 'n slang gee nie. Hoeveel te meer sal die hemelse Vader die Heilige Gees gee aan die wat hom bid? My broer en suster, jy kan seker wees dat dit wat God vir u gee sal eg wees. Ek wil vir my naam sê, die Heilige Gees is nie iets woorde wat van buite af kom nie. Dis iets wat van jou binneste afkom. Dis 'n stroom wat vloei vanuit jou binneste. Mense kan jou nie leer om in tale te praat nie. Daar is nie sulke tegnieke nie. Ek wil sê, sulke mense sal vir altyd twyfel of hulle werklik gedoop is met die Heilige Gees. Maar wanneer daai fontein in jou binneste opgespring het, dan sal jy nooit twyfel aan daai dag toe God jou gedoop het met die Heilige Gees en hy jou aangedoen het met nuwe krag en van jou 'n nuwe onverskrokke getuie gemaak het vir die naam en saak van die Here nie. Halleluja! Loof die Here! Kom ons gee hom eer! Halleluja! Wat moet ons doen? Ons moet God op sy woord neem. Dis wat belangrik is. As jy vanaand gedoop word weer, word met die Heilige Gees, neem God op sy woord. Dan moet by u verwagting wees vanaand, Here, ek het 'n verwagting dat u my gaan doop met die Heilige Gees, of ek het vanaand 'n verwagting dat die Here my weer gaan hervul. Ek het jare gelede in tale gepraat, maar ek glo vanaand, die Here gaan my weer vanaand hervul, en hy gaan my weer aandoen met nuwe krag, en hy gaan weer daai ou liefde in my lewe herstel, daai ywer wat ek gehad het vir die huis van die Here vroeër jare, dat daai ywer vir die huis van die Here my weer gaan verteer, soos wat ek my verteer het, en daai tye. Ek sê, daar is nie 'n ding soos tegnieke nie, dit kom van binne. Ek het jare terug, het ek dit vertel, ek gaan dit weer vertel, so jy moet nie dink ek is oud, ek het vergeet nie, ek weet ek het dit vertel. Ja, dit is baie keer lief om te sê, ja, die ouer pastore, jy weet het, daar het ek dit vertel, ek het dit vertel, ek weet, ek onthou dit. Daar was jare gelede, mense in die land, die singende Hollanders het hulle genoem, twee broer en sister hulle het gesing, wonderlik gesing. En hulle pa en ma was saam met hulle hier in die land gewees, en die oom hulle se getuienis is dit. Die tannie lê die môre in die bed en sy het verlang na die dooping met die Heilige Gees. En op 'n stadium toe lê sy in die bed die môre, sy sê, Here, ek klim nie vanmôre van die bed af voor u my nie doop met die Heilige Gees nie.
En die Here kom en hy doop haar met die Heilige Gees binne in die bed. En toe die oom dit sien, toe spring hy ook op die bed. En hy sê, Here, ek kan ook nie vanmôre van die bed af, voor u my ook nie gedoop het met die Heilige Gees nie. En die Here doop hom ook met die Heilige Gees. En sy getuienis was altyd, ek heb tot bekering gekom in die Nederlande. Ek ben gedoop in water in Duitsland. Ek ben gedoop in die Heilige Gees in Suid-Afrika. Met ander woorde, ek ben een internationale kind van God. Nou, ek wil sê, daar is nie techniek nie, daar moet man in die verlange wees. Kijk, daar was bijna mislis, dat sê, Here, ek klim nie vanmorgen van hierdie bed af nie. Ek wil sê, die Here kan een mens op enige plek doop met die Heilige Gees, is nie nodig dat jy net kerk toe moet kom daarvoor nie. Daar in jou binnenkamer, op jou bed waar jy is, kan God jou doop met die Heilige Gees, as jy een verlange, as jy een dorst daarna het, en mag die Here werkelijk in hierdie dag een dorst by ons opwek, dat ons mense vervul sal word met die Heilige Gees. Ek is baie bekommerd oor die min mense wat in hierdie dag gedoop word met die Heilige Gees. Ek is bekommer daarvoor. Weet jy, broer en sister, dis so belangrik dat ons geesvervulde mense moet wees en dat ons gedoop moet wees met die Heilige Gees. Ek wil sê, die doop met die Heilige Gees kan geskied deur handoplegging. Ek lees in die Bybel in die woord, en toe Simon sien dat deur die handoplegging van die apostels die Heilige Gees gegee word, het hy hulle geld aangebied. Dit was vir Simon so wonderlike ding, dat hy bereid was om vir die disciples geld aan te bied, om die gawe te kan hê, om die hande op mense te lê, dat hulle die doping met die Heilige Gees kan ontvang. Dit wys maar net vir u, wat 'n wonderlike ervaring dit was, dat tot so 'n man het daarna verlang. Ek wil sê, mag die Here gee, dat daarop nie 'n verlange sal wees, na die doping met die Heilige Gees. Vroeger jare, as iemand tot bekering gekom het, het ons hom nie gelos, voor hy nie gedoop is met die Heilige Gees. Het hom nie gelos. Regtig, ons het aangehou totdat God die persoon doop met die Heilige Gees. Ek wil ook sê, dit was wonderlike dae, en ek hou nie daarvan om altyd net na die verlede te verwys nie, want hulle sê, as jy altyd na die verlede verwys, dan word jy oud. En ek is nie oud nie. Hulle sê, maar hulle sê, as jou herinneringe meer is as jou drome, dan word jy oud. Maar ek wil sê, ek het nog baie drome ten opsigte ook van die kerk van die Here Jesus. Broers en susters, mag die Here gee dat daar werklike dors sal ontstaan vir die doping met die Heilige Gees. Maar wat vir my wonder was hier in die woord van die Here, Handelinge 10 vers 44, en toe Petrus nog besig was om hierdie woorde te spreek, het die Heilige Gees op hulle almal geval wat die woord gehoor het. Weet jy, is my so wonderlik, dit is waarna ek verlang pas so albei, dat terwyl 'n mens God se woord preek, dat die Heilige Gees op die gemeente sal val, dat die Heilige Gees sal vaardig word op die gemeente en op mense binne die gehoor, dat mense bewus sal word van die teenwoordigheid van die Here, die God van die leerskare, dat hulle sal weet, God is in hierdie plek, prys sy wonderlike naam. Halleluja! Die vraag is nie vanavond hoeveel van ons die Heilige Gees het nie. Die vraag is vanavond, hoeveel het die Heilige Gees van ons? Hoeveel het die Heilige Gees van jou broer? Hoeveel het die Heilige Gees van jou sister vanavond? Hoeveel het die Heilige Gees van ons? Ons moet ook een ding onthou, ons kan nie die Heilige Gees gebruik nie. Die Heilige Gees gebruik ons. Amen. Ek het ons deur die jare gesien dat baie mense wil die Heilige Gees gebruik. Dis katastrofies. Jy moet jouself beskikbaar stel dat die Heilige Gees deur jou kan werk. Hy wat binne in jou is, is groter as hulle wat in die wêreld is.
Ek dink nie ons besef altyd wat ons binne in ons het nie. My broer en my suster, dan sou ons nie soveel vrees hê en soveel negativiteit rondom ons hê as ons besef wie werklik in ons is nie. Die Skepper van die hemel en die aarde woon deur sy Gees binne in ons en ons is tempels van die lewende God waarin die Heilige Gees woon. Halleluja, kom ons staan in die teenwoordigheid van die Here.